Dian Miller is die verteenwoordiger van Bayer. Dian, wat is jou boodskap vir die jong boere van Suid-Afrika? Eerstens, het is net vir ons een werklike groot plezier om betrokken te wees by die TLE en is vir ons een groot voorreg om vandag ook hier by die jong boer konferensie te wees. Ek dink van Bayer se kant af die boodskap wat ons vir die jong boere het, is dis nie noodwendig altyd maklik in die landbou in Suid-Afrika nie, maar sonder jong boere en sonder boere oor die algemeen is daar nie 'n toekoms in die land wat kos en voedsel aanbetref nie, en ons net dankie sê daarvoor. Ondersteun gerus vir Bayer. Hulle is een van TLE SA se borge. Vir meer inligting, kontak hulle gerus op hulle webwerf.